Hallo julle, ek is Siska en kom ek vertel jou 'n storie. Nou die storie het ek geskryf vir geen rede nie. Die storie het in my kop gekom en toe skryf ek hom. Hy het ook die Pikkanselier Trustprys vir prosa gewen en die titel is Gertie Girls Hesalon en so gaan dit. Nog nooit vat ek 'n mooi man in my skat. 'n Mooi man is almal se man. En pas op dat hy nog wit skoene dra ook. Die manne met wit skoene, hulle is jollers. Gertie Girl is my favorite hairdresser. A hairdresser is a magician, a technician of the complexities of a girl's best asset. Sy het die haarsalon Gertie Girls genoem, maar Gertie Girl was hy altyd Gertie Girl, he. Oeh, jere girlfriend, was ek by jou by een jelwe party gister en toe drop ek het. Nou, ek maak seker dat ek elke saterdagoggend 'n afspraak het by Gertie. Of het nou is vir 'n relax, 'n pum of 'n was en blou, by Gertie saterdagoggend is ek. Want elke vrydag aand was sy weer by 'n jelwe party. En dan word my dak weer sit uitgebrand. Nou, volgens my ouma, brand iemand jou dak as hy jou vrot belieg. Oeh, jere girlfriend, was ek vir jou by 'n jelwe party gister aand? Toe lyk ek mos weer die nuwe mooi. Watch out, Beyonce. Ek het vir my soft girls gemaak, gold earrings. Jy ken mos hoe smaak ons. En waar bly my red lipstick nou agter? Ek is dan Marilyn Monroe. Ek het my pantyhose aangesit. Nee, is die China Shop pantyhose is by Foschini gekoop. Lala kom laai my agter op. Ek stappie. My vriende het voertuig. Ek hang voetjies uit te luids. Ons maak weer elke tavern toe. En die klas wyn wat gedrink word is mos nie vir manne met dun kop vir hulle nie, girl. Hoe loop ons die vaste ons by Glens kom nie? Ek stap nog so in toe sê Lala vir my vriend. Jou eyelash. Toe kruip ek vir jou op die vloer en soek my eyelash. Ek lyk mos daarom net te fresh om net een in te hê, maar girl, op die warm spoor word ons geambush. Want sien jy, ek het laas vir Glenn se vrou gesê, sy moet op ons so die extensions dra. Sy lyk nog steeds soos 'n hot knot. 'N Hot knot met 'n goue sterretjie op die voorkop. Girl, ken jy wat is hol vir jou lyf? Toe skop ek my stilettos uit. Daarom het ek nogmaals tot standaard 6 atletiek gedoen, want toes wat ek by die huis kom, toe is my pantyhose nie weer pantyhose, see girl, toe sal het tights. Nou, ek maak seker, dit is my weeklikse bron van vermaak. En almal in die haarsalon huil soos hulle lag, so tussen deur die relaxer dampe en die Brenda Fassie en die Judy Boucher, vir Gertie se verhale. Maar, Gertie Girl was nie altyd Gertie Girl nie. Hy was eens op 'n tyd Gertjie Boy, Gert Willem Abrams, na sy dada vernoem stryter as die pad na die nightclub in Beersig. En was hy nou vir jou 'n player? Die pensies het agter Gertjie aangehol, aan hom gekleef soos nat lollipops. Hulle het gesê Gert knows how to handle the chickas. Totdat Gertjie vir Abigail Andrews gemeet het. Abigail met die lang koele haar en die groen oë. Sy is 'n oulike dolsyn, baie ponankies. Die flop is net, sy het dit geweet. Die roemers loop reeds, hy het op haar kop hare agtergekom. Gert het vir dae, weke, maande lang vir Abigail gechase. Finally het hy gesucceed en dit het gelyk of hy sy fairytale kry. Hy het 'n ring gekoop als. Maar die lewe het mos maar altyd 'n wending. Abigail se oë was te groen om nie te dwaal nie. Glo die binnekant van elke man se kar goed geken. Met sulke bloedrooi lippe wat al wat broekdra se deus. O, sawe geertjie. Seker maar die mans genoeg vir Abby nie. Hy het net een Vrydag aand na werk by die huis gekom, toe is daar nie 'n Abby nie. Nie eers die hond gelos, die sleg meid. Kan maar net 'n briefie op die fridge, kan nie meer die liefde, Abby. Turns out, 'n mooi vrou is ook almal se vrou. Van daai dag af is Gertjie Boy Gertie Girl.
en speel hy die circus clown. Dat Ossie moet sy trane sien nie. Oeh, jare girlfriend, was ek vir jou by een jalove party gisteravond. Toe hy die bietje aangaan, lyk hulle taal nooit een moffie gesien. Toe drop ek het. Dit was Gutty Girls Hair Salon. As jy my wil challenge en die thema gee vir my volgende story, kan jy dit vir my stuur op Facebook, Siska's Stories, of op Twitter, @Siska's Stories. Tot dan, shop.